Goedemorgen vrienden, baie hartelijk welkom in hierdie eredienst. Kom ons bevestig net aan mekaar dat die eredienst die plek is waarin die Here op een baie persoonlijke manier ons ontmoet, door die geschiedenis, door die eeuwen. Hij is op alle andere plekken ook, maar op een baie persoonlijke manier ontmoet hij zijn mensen, precies hier in die eredienst, en dit is ons verwachting, ook van hierdie ochtend. Ek het een paar net aankondigingen wat ek wil deurgee. Die eerste is ons 40 dae, soos jy al gewoond is, ons is bezig met ons 40 dae, waar ons die focus laat val op saamwees, mekaar, en dit woensdagochtend het ons 10 ure bijeenkomst en ook dan 18:30 in die saal. Dan leidingstijd, soos jy weet, het ook al begin, en ons beplan ook rondom Paas baie besondere gebeure. En Tinus van Sail vraag vir doringtakke, mense wat doringtakke het, dat hulle om asjeblief sal kontak vir die stasies van die kruis. Dan die wereldbiddag vir vrouwe, ons nooi ons vrouwe in die gemeente uit, na die wereldbiddag vir vrouwe op 4 maart by Sonstraal gemeente. Die verrigtinge begin om 10 uur en allemaal is hartelijk welkom. Vrienden, dan oorloof nou vir my om vanoggend ook besondere woord van welkom te sê, hierso is vir ons, by ons vanoggend lidmate van my eerste gemeente, en dit is 60 jaar terug. Ek wil vir hulle baie welkom sê, hierso is lidmate vanoggend van my tweede gemeente, en ek wil vir julle ook baie welkom sê. Dan sonder woord van welkom ook aan my sister, Anina, en my swaar Louis, en ook vir Guillaume en Christine. En dan, vir Thea, my kinders, wat vanoggend hier is, baie dank, en ek wil vooral Tiel oor my gesin besondere woord van dankie sê, vir Thea nie besonder, en dan vir die vier kinders deur dik en dun van 34 jaar sy predikant wees, het hulle in my geglo en het hulle by my gestaan deur dik en dun. Ek wil vir julle baie dankie daarvoor sê. Vrienden, dan wil ek dankie sê vir Durbanville gemeente wat my 20 jaar verdraad. Dit was nogal een verstommende ding vir my om daaroor te dink dat ek 20 jaar gelede as 'n 42-jarige laaitie hier opgedaag het by julle. Maar ek wil baie dankie sê vir die manier waarop ons hier thuis kon kom. Ek wil baie dankie sê vir die kerkraad, ek wil baie dankie sê vir my collega's wat die omgeving geskep het waarin ons hierdie werk kon doen op ons eie gebroke manier. En ek wil baie dankie daarvoor sê. Vriende, dan wat kan ek sê? Die Here se genade kan ek vanoggend besing. Ek is diep dankbaar teenoor hom. Ek wat die oukie was wat bedryfskunde wou geswat het en 'n bedryfskundige geword wou word en toe in 1976 weer hom geroep is, hy het deur dik en dun by my gestaan. En dit bly altyd vir my 'n wonder dat hy 'n gebreekte erdekruk soos ek kon gebruik in sy koninkryk. Ek staan verstom daaroor. Dan wil ek net sê in terme van die nagmaaltafel, ek wil graag vriende by die nagmaaltafel sommer net nou sê, daar is een of twee plekke wat ek wil ooplaat vir enige iemand wat nou as ons die nagmaal gebruik welkom is, maar ek wil vir Thea vra om saam met my by die nagmaaltafel te sit, en dan ook vir Annemarie, ek wil jou graag nooi om by die mag, en dan vir Pierre Joubert, en dan as daar een of twee plekke oopbly, dan is enige iemand welkom om by ons aan te sluit. Ek wil u nooi om saam met my in die volgende woorde van Jesus tot rus te kom. Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. En onthou, ek is by julle al die dae tot aan die einde van die wêreld geskiedenis. Amen. Vriende, vanuit hierdie werklikheid, van hierdie woorde, van hierdie Jesus wat nou by ons aanwezig is, groet ek julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
Kom ons gaan die loof deur twee liedere met mekaar saam te sing, die 2:1:5, die eerste, derde en die vijfde vers, en dan 1:9:0, al drie die verse. Kom ons loof die Heer. Dit was nou vir ons een voorreg om u lof te besing. Dankie dat lofliedere een manier is waarop ons wegbuig van ons preoccupaties met onszelf.
dat ons kan oopgaan vir die groter werkelijkheid as onszelf. Die groter werkelijkheid van God met ons. En vanoggend wil ons nou vra, soos elke keer in die verlede, dat u self u woord vir ons sal oopmaak. Dat deur die gebeure van hierdie oggend ons u vars nuut sal ontmoet. Kom gee dit aan ons uit genade. In Jesus' naam. Amen. Ek lees vanoggend die tekst uit Johannes 12. Ek moet sê, ek het nou vanoggend, het ek hierdie Bybel saamgebring, en in 1982 in my eerste gemeente, was dit om, ek kan hom nie meer lekker gebruik nie, want daar is 'n paar blaaie weg, maar ek het toch gevoel, ek weet, daar is sulke dele wat ook kan uithaal hier, maar ek wil toch uit hierdie ou Bybel 34 jaar gelede wil ek hierdie tekst lees. Johannes 12 vers 20. Daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toe gekom het om te ontbid. Hulle het na Filippus wat van Bethsaida in Galilea afkomstig was, gegaan en vir hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet." Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle: "Die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer." Liewe vriende, wat maak die Christelike geloof Christelik? Waaroor gaan dit in die Christelike geloof? Wat is die fokus van die Christelike geloof, dat as jy dit verloor, dan verloor jy alles? In ons tekstgedeelte kom sekere Grieke na die fees in Jerusalem om in die tempel te ontbid in die week waarin Jesus gekruisig sal word. Hulle het gehoor van Jesus, heel waarskynlik van Lazarus se opstanding. Hulle het heel waarskynlik van Jesus se ander leerlinge gehoor. Hulle het hom op 'n afstand gesien. Maar nou het daar by hulle behoefte ontstaan om Jesus te ontmoet. Letterlik staan daar in vers 21, hulle het na Filippus gegaan en vir hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet." Die disippels neem hulle toe na Jesus toe en stel hulle aan Jesus bekend. En Jesus reageer deur hulle te vertel wat nou besig is om met hom te gebeur. Die koringkorrel gaan nou in die grond val en sterwe. Dit gaan lyk asof dit 'n absolute mislukking is waarmee ek besig is. Maar as deur te sterwe dat daar lewe gaan kom. Vriende, die Christelike geloof gaan oor Jesus. As ek het nog meer spesifiek kan sê,
dit gaan oor hun ontmoeting met Jezus. Als ik het nog meer kan zien, dit gaan via ontmoeting naar ontmoetings. En als ik het nog meer precies kan zien, dit gaan via ontmoetings naar een verhouding, naar een leven saam met Jezus. Vrienden, uit hierdie gebeure word dit net so in een klein snippet, wil ik amper sê, net glashelder, waaroor dit gaan, waarom ons vanoggend hier by mekaar is. Weet jy, wat is die taak van die kerk? Weet jy, waarvoor hou ons, waarvoor is ons kerk, waarmee behoort ons bezig te hou? Ons help mense om Jezus te ontmoet. Nou laat my dadelijk sê, vriende, ons wat hier sit, en vooral nou die ouwe mense soos ek, ons kom uit de verstaanheid van die christelike geloof, waarin ons eindelijk geleer is dat die christelike geloof is waarhede. Jy moet karkassasie loop om dit te verstaan. Ja, bybelse waarhede. En dit is natuurlijk deel daarvan, vriende. Maar as jy dink dat die christelike geloof bloot bybelse waarhede is, kan dit baie makkelijk gebeur dat Jezus verdof. Dat hy uit ons frontpage wegraak. Dat Jezus vir ons doodgewoon word, een historische figuur wat 2000 jaar gelede wonderlijke gedinge gedoen het, vooral in de kruis. Maar vrienden, die christelike geloof gaan oor een opgestaande gekruisigde wat alive and well is en vanoggend hier aanwezig is. En die kerk is die mense wat die draers is, die vergestalting, die inwoning, die tempel, die huis, die lichaam waarin die opgestaande gekruisigde woon. Ons is die draers van die opgestaande gekruisigde. Nou vrienden, in my pad van 34 jaar, misschien vir my die mees ontwrigtende ding, wat met my gebeur het in hierdie 34 jaar, is dat ek christene, mede-christene, dat is mense vir my, wat saam met my op universiteit kom, en wat dan in lewe ontwikkel. Weet, hulle word CEO's van maatskappye, hulle word suksesvolle mense op verskillende vlakke, hulle maak een groot impak op die samenleving. Maar die verstommende ding wat ek baie keer raak sien, is die verwondering oor Jezus is weg. Dit is asof hulle christelike geloof langs die pad nog niks verder ontwikkel het as sonnigskool en as miskien universiteit. En nou het hulle dit, hulle verstaan dit, dit is die christelike geloof, hulle het dit, hulle verstaan vir Jezus. Vrienden, in 2004, na een reis van amper 3 jaar donkerte van ek en Thea en ons gesin in hierdie gemeente, waarin ek my geloof verloor het, en een groep vrienden ons uitgevlieg het na Texas toe, in 2004, en ek weer daar, na hierdie stroopingstyd, gereed gemaakt is om Jezus weer te herontdek, sal ek nooit vergeet nie. Ek sal het nooit vergeet nie. In daai 2 weke het die opgestaande Jezus vir my 2 sinne gesê, waarmee ek die afgelope 15 jaar bezig is in hierdie gemeente en op andere plekke wat ek die vorige het om te kan bedien. En die 2 sinne was: Gys, jy is amper 50, en, maar ek en jy gaan oorbegin. En ek gaan jou terugvat na die hart van die christelike geloof toe. En dit is net 1 woord, maar dit gaan die rest van jou leven vat, om hier die 1 woord te ontdek, te ontgin, te integreer. En die 1 woord is, Jezus.
En ik onthou baie goed, vrienden, ek het in een christelijke huis groot geword. Ek is al, wil ek amper 60 jaar, een christen. Ek het theologie geswaad. Ek is al teen daar tyd omtrent 20 jaar in die bediening. Wat kan jy my meer vertel van Jesus? Ek verstaan van Jesus. Ek weet waaroor Jesus gaan. Want op daai staan die vrienden, die enigste perspektief wat ek eintlik op Jesus gehad het, hy is die verlosser. En hy was my verlosser. Vrienden, sedertdien is ek op 'n opwindende ontdekkingsreis om Jesus beter te leer ken. En ek, waar ek vanoggend hier staan, en vanoggend in 'n sin aftree, weet ek, dat dit wat vir my voorlê in terme van die ontdekking van Jesus, die leer ken van Jesus, die meeste lê nog voor. En die tweede sin wat hy vir my gesê het, jy moet met minder mense dieper gaan. Ek gaan nie vir jou iets daarover sê. Liewe vriende, die crucial vraag wat ek vanoggend vir u moet vra, het jy al vir Jesus ontmoet? En as jy daarop ja sê, dan wil ek die volgende dringende vraag vir jou vra. Wanneer laas het jy vir Jesus ontmoet? En mag ek nou sê, vriende, elke generasie moet Jesus vir hom of haarself ontdek en ontmoet. Jy kan nie leef op jou pa se ontmoetings nie, met Jesus nie. Jy kan nie leef op jou ma se ervarings met Jesus nie. Elke generasie moet Jesus vir hulle self ontdek en leer ken. Nou weet jy, hoe weet die mens of jy Jesus ontmoet het? Hoe weet die mens? Ek het hier gesit, die derde rij van vooraf. Toe was ek down and out. Ek het my geloof verloor. Ek was eintlik woedend vir God. Toe sit ek een aand hier, saam met 3-4 ander mense op 'n woensdag aand in die derde rij. En daar het ek 'n ervaring gehad waarin Jesus ten spuite van my woede teenoor God, wat ek het ervaar het, my totaal gedrop. Ten spuite daarvan, ten spuite van waar ek was, het hy my daar ontmoet. En weet jy wat het daar die aand met my gebeur? Ek is oorweldig deur die liefde van God in Christus Jesus. Hoe weet jy of jy Jesus ontmoet het? Vriende, die liefde van God het vir jou oopgebreek. Dit is wat Paulus op die ouene sê, bid in Efesiërs 3 vers 18 vir die gemeente in Efese. Mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp en wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, vriende. Jy lewe in die ontmoetings met Jesus. In 'n verhouding met hom. En die bewys daarvan is dat die liefde van God in Jesus raak vir jou 'n driedimensionele werklikheid waarvan jy die einde, die hoogte en die diepte en die lengte en die breedte nie kan peil nie. Om Jesus te leer ken is om God te leer ken. God is soos hy in Jesus was. Hoe weet jy van hierdie ontmoeting? Vriende, daar begin 'n verwondering oor Jesus. En nou gaan ek iets sê wat ek al hoeveel keer gesê het, maar vir my destyds weet totaal vreemd was. Wie wat het ek begin ontdek? Wie waarvan het ek oopgegaan? Die wysheid van Jesus se woorde.
Vrienden, ek het die boekie wat ek geskryf het, ons het ons misgis met Jesus, het ek die punt probeer maak. En ek is dan in goeie geselskap saam met N.T. Wright en Dallas Willard en andere, wat dit op die oune uitgewys het, dat in die westerse kerk ons gepreoccupeer geraak het met Jesus as die verlosser, wat 2000 jaar gelede een great job aan die kruis gedoen het, maar daarmee is die saak afgehandel, en die volgende belangrike saak wat eindelijk moet gebeur, ons moet wacht om dood te gaan, want eindelijk gaan het oor lewe na die dood. En my ontdekking saam met soveel andere in die westerse kerk, tans, is dat Jesus het nie gekom vir lewe na die dood in die eerste plek. Hy het gekom vir lewe voor die dood. En hy het nie gekom in die eerste plek om ons in die hemel in te kry nie. Hy het gekom om die hemel in ons in te kry. Om die wysheid van sy woorde te ontdek. Vriende, ek nie meer Jesus se woorde gelees nie. Voor 15 jaar terug. Want ek was gepreoccupeer oor sondevergifnis en verlossing en dat ou hemel toe gaan. Wat vir my oopgegaan het, via die ontmoetings met Jesus, is die wysheid van sy vriende, ek stem saam met Ola, daar was nog nooit een filosoof of enige intellektuele of wie ook al, wat die lewe so goed ken soos Jesus Christus. En daar is nie nog meer een fenomenale stuk geskrywe, soos die bergrede, maar dan moet het vir jou oopgaan. Hy nooi ons in, om hom eerstaans te leer ken, wat gepaard gaan met die eerstaans leer ken van jouself, en dan op die oune nooi ons in, na een nieuwe manier van lewe, nou hier op aarde. Dis wat discipelskap is. Vrienden, discipelskap is nie een geestelike activiteit. Dit is nie eers een kerkelike activiteit. Dan beperk jy Jesus tot die kerk. Dan beperk jy hom tot die geestelike dimensie van jou leven. Nie, Jesus' woorde het alles te maken met die whole life, die hele leven, totale mens wees. Op die pad van discipelskap, vrienden, word jy al hoe meer een echte mens. Nie een spiritual freak nie. Hy het sikke goed, hy noem het hulle engele, maar Jesus se evangelie wil jou help om 'n echte mens te word. Kan ek 'n beeld gebruik? Die ding wat die kerk bedreig, vriend, deur die eeuwe, tot in ons dag, dat ons enorme klemplaas op gebouwe, en ek het vir hierdie gebouw ontzettend lief geword, op organisatie, op 'n kerkraad, op 'n traditie, op ons beplanning, maar so makkelijk kan ons die saak, die persoon waaroor dit gaan, kan ons langs die pad verloor. Vriende, dit was toch nou vir my lekker, laat ek nou maar sê, wat gister op Nieuweland gebeur het. Dit was toch nou vir my, jammer julle bille, maar dit was toch nou vir my lekker. Maar vriend, daar's geen sin dat 40.000 mense kom, en die paviljoene vol sit, en daar rugbyballe is, en dat daar skeidsregter is, ja ook hulle, weet dat allemaal daar is, en daar blaas die fluitjie, en daar's daar geen mense, daar's geen spelers. Dit maak nie sin. Ek geef jy 'n briefie, as die spelers nie opdaag, is die game dood. As die kerk die lewende opgestaande Jesus begin uit fokus verloor, kan jy die kerk toemaak. Want dan het hy net 'n slegte klop. Die diepste geheim van die kerk, die diepste geheim van die christelike geloof, is Jesus Christus, die Heer. Ek het 'n manier, ek het in die oostblok van Pretoria, daai Grand gemeente, het ek 'n paar jaar terug hulle
kerk, of hulle leierskap, hulle kern leierskap van drie gemeentes daar deur 'n proses gevat, 'n retreat gevat van drie dae. En terwyl ek met hulle besig was, het die Here my ontmoet en vir my iets laat sien wat ek al baie keer hier vertel het. Maar laat ek dit nou vir 'n laaste keer, net dit, want dit is net vir my so glashelder. As Jesus se laaste woorde in Matteus 28, onthou die meeste van ons, dat het gaan oor die groot opdrag. Dis wat in Matteus 28 vers 19 staan, gaan en maak disippels van al die nasies. En in die een oomblik terwyl ek met hulle besig is, laat die Here vir my sien waarmee ek besig is en waarmee die kerk besig is, en waarom die kerk baie keer so in die sand loop, ook in terme van sy getuienis in Suid-Afrika en wêreldwyd. Ons het vers 19 uit vers 18 en 20 uitgehaal. Vers 18 sê Jesus, waarmee ek hierdie diens begin het, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. En in vers 20 sê hy, onthou, ek is by julle al die dae tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. Nou, liewe vriende, as 18 en 20 verdof in 'n Christense lewe, in 'n prokureur se lewe, in 'n sakeman se lewe, in 'n onderwyser se lewe, in 'n straatveer se lewe, as 18 en 20 verdof, namelijk dat hy die Here is en dat hy hier is, is daar net een opsie oop vir die kerk en vir Christene. You have to do it yourself. Dan begin jy operate met 'n diepe oortuig en geloof in jouself en in jou eie vermoëns, en dink jy dat jy met jou energie en met jou intellektuele vermoë en met jou beplanning en met jou krag iets kan beteken in die koninkryk. Ek moes daai oggend radikaal tot bekering kom. Liewe vriende, die enigste moontlikheid vir lewe op planeet aarde, die enigste manier, die enigste rede hoekom jy verlos word, is dat jy tussen 18 en 20 kan leef in alles wat jy doen. Namelijk dat Jesus die Here is en dat hy regeer en dat hy hier is. En laat my net weer net hierdie een verduideliking gee. Jesus regeer tans in die hemel en op die aarde. In die hemel kry hy applous en halleluja's. Op die aarde kry hy weerstand. En die weerstand is nie net buitekant die kerk nie. Dit is ook binnekant die kerk. En dit is nie net in ander nie. Dit sit ook in my. Maar die manier waarop Jesus tans in Suid-Afrika regeer, is deur julle en deur my. Ons wil die Jesus hê wat nou van bo af met power en met wat ook al alles reggeruk in Suid-Afrika. Dit gaan nie gebeur nie, want die manier waarop Jesus regeer in Suid-Afrika is deur sy kerk. As ekonome dit nie in die ekonomiese wêreld indra nie, as onderwysers dit nie in die onderwyswêreld indra nie, as opvoedkundiges of watter fasette van die samelewing, as dit nie gebeur nie, is sy hande afgekap. Hy kan nie. Daarom het dit vir my persoonlike betekenis begin kry om die Onse Vader so te bid. Laat U naam geheilig word in my lewe en deur my lewe. Laat U wil geskied in my lewe en deur my lewe. Laat U koninkryk kom in my lewe en deur my lewe. Liewe vriende, die eerste plek waar Jesus regeer
en sy teenwoordigheid konkreet gestalte wil kry, is in my en jou. Daarom dat Paulus oor jou en my skrywe as die tempel van die Heilige Gees. Ons is tans die woonplek van God in hierdie wêreld. En daarom in ons tekst wat ons gelees het, vriende, sê Jesus hierdie woorde waarin hy sê, as die koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, is daar geen vrug. En dan sê, wie sy lewe bo my lief het, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal het vir ewige lewe bou. Kan ek dan net nog 'n rede sê, aan die hand van hierdie tekst, hoekom ek ervaar, dat Christene, wat 20, 30, 40 jaar gelede, passievol oor Jesus was, hoekom ons dit langs die pad verloor het? Ons het dit verloor. Ons het langs die pad smaart geword. In ons suksesse, in dit wat ons bereik, langs die pad het ons die diepste geheim verloor om saam met Jesus te lewe en in sy koninkryk te lewe. En dit beteken vir 'n paradoks. Wil jy ook dit aangrypend hier oor gepraat? Dat die manier van lewe van die Christen is, jy gee dit prys om dit te kan vind. Dit is deur te sterwe dat jy lewe. Wie sy lewe bo my lief het, wat krampagtig vashou aan homself, sal hom verloor. Sal die verwondering oor Jesus verloor. Sal die vitaliteit van die Christelike geloof verloor. Alles sal plat word, eendimensioneel. En jy sal begin wonder, moet ek nie iets anders oorweeg nie? Want die Christelike geloof hou niks meer vir my in. Ek sluit af, vriende. Na die 3,5, min of meer 3 jaar van donkerte, het ek die skat in die grond weer gevind. Die parel. En dis Jesus. In die afgelope 8 jaar het ek in Tia die ongelooflike voorreg om te sien hoe hierdie gebroke, en almal weet mos nou my gebrokenheid. Dis mos nou oop vir almal om te kan sien. Maar dat die Here hierdie stofmannetjie gebruik het om die grootste transformasie, die grootste verandering wat ek die afgelope 8 jaar in mense se lewens gesien het, het ek onder die mees onverwachte spesie gesien, namelijk predikante. Wat om saam met hulle te herontdek wie Jesus is en wat sy evangelie op jou is en inhou, en saam met hulle op reis te gaan om te sien op jou inne wat daar gebeur, was vir my, ek het hier 'n ongelooflike ervaring, en dis waarvan ons oortuig geraak het ons nou tot die dag van ons dood toe op moet fokus en die werk op jou moet uitbrei. Want ons het ook oortuig geraak dat die spirituele vorming van mense is nie net beperk tot predikante nie. En daarom voel ons geroepe dat hierdie werk wat ons nou mee besig is, ook na die sakewereld, ons dit op die ouene gaan uitneem, en ons is ook nou besig daarmee. Vriende, ek wil baie dankie sê vir julle, vir julle gebede. Ek sê weer, ek weet wie ek is. Ek is 'n gebarste kleipot. Ons eie gebrokenheid was daar vir almal om te sien. Ek vra om vergifnis vir mense wat ek op hierdie pad nie raak gesien het.
vir mense op hierdie pad vir wie ek nie sensitief genoeg was. Ek vraag julle my sal vergeef. My hoop en vertroue is dat in 'n gebarste kleipot is eintlik die skat. En die skat is Jesus. Heere God, ek het net een gebed vanoggend. Dis amper 'n hygkreet. Ontferm U oor ons. Ontferm U oor die kerk. En gee aan ons die ontmoeting met Uself. En die lewe wat voortspruit uit die ontmoetings met U. Amen. Ons het die gebruik, vriende, om vir 'n spesifieke saak te bid wanneer ons hier die tweede kers aansteek. Maar ek wil vanoggend hierdie geleentheid gebruik maak om vir julle te bid en spesifiek vir Durbanville gemeente. Here God, ek wil in hierdie oomblik Durbanville gemeente aan U kom toevertrou. Ek wil kom bid, Here, vir Rian, vir Andrei, vir Tinus en hulle gesinne. Ek wil kom bid, Here, vir Peer en sy gesin. Ek wil kom bid vir die kerkraad. Ek wil kom bid vir Jackie en die kantoorpersoneel. Ek wil kom bid vir elke lidmaat in hierdie gemeente. En ek het net hierdie een gebed. Dat U ontfermende, genadige liefde so in hierdie gemeente al hoe duideliker sal deurbreek. Dat dit wat op ons borde staan deur ons geleef sal word in al die uithoeke waar ons ook mag kom. Maak ons al hoe meer disippels van Jesus saam in diens van God se nuwe wêreld. In Jesus se naam. Amen.